Welkom by Parelvallei Gemeente se online erediens. Ons nooi jou om ingeskakel te bly en saam as deel van ons geloofsgemeenskap te bly reis. Parelvallei Gemeente, ons loop waar Jesus lei. My naam is Telana Meyer-Morkel en dit is een groot voorreg om saam met jou in die tyd van Epifanie te bly reis. Ek nooi jou om vandag een kers aan te steek as een teken van God wat by jou teenwoordig is, daar waar jy is. Een teken van Jesus wat homself in ons wil openbaar en een teken dat ons aan mekaar verbind bly deur die Gees. In hierdie week het ek raak gelees, Epiphany is not just about longing for and acknowledging past manifestations of Jesus' greatness and the gospel's power. It's also about discovering what deserves our amazement in our current and longed-for experiences. Jesus reveals a boundary-breaking God. Each boundary that we try to put in place, we think is in place. Even that which we perceive as impenetrable, God bursts through. Genade en vrede vir jou van Jesus ons Here. Ek wil graag vandag begin met 'n paar afkondigings wat ons net wil uitlig. Julle sou sien die afkondigings is op Facebook en ook op ons gemeente se WhatsApp groep gestuur. Die eerste afkondiging wat ek wil noem is ons jeugbediening. Ons wil baie graag binnen die volgende 2 weke afskop. Ons het fantastiese goed wat ons beplan met 'n baie spesiale fokus op gesinsbediening. As jy nog nie jou gesin geregistreer het nie, vra ek vir jou om dit asseblief te doen voor die einde van hierdie naweek, sodat ons volgende week hard kan begin beplan aan hoe ons dinge gaan inrig. Ons is ook nog steeds op soek na mentors vir sekere groepe van ons kinders en ons tieners. Die graad 5 tot 7 skort nog mentors en die graad 10's. As jy op jou harte het om met kinders en jong mense te werk, vra ek dat jy asseblief vir my sal kontak. Ons weet dat ons in 'n baie vreemde jaar ingaan, na 'n baie vreemde jaar, en dit is nou vir ons meer belangrik as ooit van tevore om die regte mentors te kry om saam met ons kinders en ons tieners 'n pad te stap. Ons wil ook graag met groot dankbaarheid dankie sê aan elkeen wat bygedra het tot ons Kersfees dankoffer. Ons het net so onder R180.000 ingekry vir die Kersfees dankoffer na 'n baie moeilike jaar geestelik, emosioneel en finansieel. Ons weet dat dit regtig net genade is en sonder julle sou ons dit nie kon doen nie, ons sou nie kon aanhou om die koninkryk uit te brei nie. Estie in die kerkkantoor het gesê, as sy reg onthou, dink sy dis nog die meeste wat ons by 'n fees ingekry het vanat sy in die gemeente werk. So baie dankie vir elkeen wat hulle bydra getrou maak. Met dit in gedagte wil ek ook vir julle asseblief vra om vir ons te bid vir ons begrotingsproses. Ons is besig om die verskillende begrotings by die verskillende diensgroepe te kry en dan moet die finansiesdiensgroep by mekaar kom onder leiding van Kokkie van der Merwe en baie moeilike besluite maak van waar word baie keer gesny, waar word meer geld aangewend. Ons vra dat julle net saam met ons sal bid, dat ons op die koninkryk gefokus sal bly, dat ons met deursigtigheid sal werk, dat die Here vir ons sal seën met wysheid en insig, dat ons in vertroue sal begroot en in gehoorsaamheid sal dien, met waagmoed en met verantwoordelikheid ook dink oor ons gemeente se finansies. Ons is ook baie dankbaar aan elkeen wat hulle kundigheid vir ons gee in hierdie tyd, om ook ons begrotingsproses vir ons makliker en moontlik te maak. Hallo aan al ons gesinne, die ouers, die tieners en kinders. Vandag nooi ons julle om buite die boksie te dink en julle self in te leef in ons erediens. Ons gesels vandag oor die tema gesag. Hier is 'n vinnige vraag.
Weet jullie wat hierdie is? Bonuspunte natuurlijk as jy die regte Afrikaanse naam hiervoor kan gee. Ja, dit is 'n remote. 'N afstandbeheer. Want jy weet, jy beheer die televisie van 'n afstand af. Wat kan ons alles met hierdie afstandbeheer doen? Ons kan ons gunsteling Netflix series kyk of 'n fliek aansit. Ons kan pause om die springwielies te gaan kry of 'n sissie wat vir die 10de keer 'n draai moet gaan loop in een fliek. Ons kan fast forward deur die vervelige dele of rewind vir die verwarrende dele. Alles op die gemak van ons eie rusbank. Kom ons speel 'n speletjie, 'n challenge. Dit is eenvoudig. Dit werk amper soos charades. Daar gaan 'n woord op die skerm verskyn en dan moet elkeen in die gesin dit so vinnig as moontlik met hulle liggame uitbeeld. Dit was nou lekker. Ek hoop julle het net so baie gelag soos wat ons gelag het. Weet julle hoekom ons vandag oor 'n afstandbeheer gesels? In vandag se teks leer ons eintlik dat Jesus nie op 'n afstand in beheer wil wees nie. Hy wil ook eintlik glad nie ons lewens vir ons beheer nie. Hy wil net die een wees wat gesag het in ons lewens. Pause gou hierdie erediens en gesels met mekaar oor wat die woord gesag beteken. Gesag is die mag of beheer wat iemand het as gevolg van hulle amptelike posisie. Die persoon het dan die reg om bevele te gee en om te verwag dat ander mense dit gehoorsaam. Mag jy onthou in hierdie week wat kom, dat Jesus jou nie op 'n afstand wil beheer nie. Maar Jesus wil wel gesag in jou lewe hê. Daarom moet ons na Jesus toe draai. Ons moet vir hom vra om vir ons te lei. Ons moet luister wat hy vir ons beveel, vra en aanmoedig om te doen. Want dan sal ons op God se pad vir ons loop. Ons sal reis op die pad wat God vir ons beplan. En dit is groot, groot, groot genade. Pause nou weer die erediens en neem 'n oomblik om saam as gesin te bid en vir God te vra om vir julle te help om vir Jesus die ruimte te gee om gesag in julle gesin se lewe te hê en te hou. Kom ons luister vandag na ons skrifgedeelte uit Markus 1 vers 21 tot 28 wat Charlize Trieloff, een van ons tieners, vir ons gaan voorlees. Die woorde sal op jou skerm verskyn. Direk na die skriflesing gaan ons ook luister na liedboek 510, Genade onbeskryflik groot. Markus 1 vers 21 tot 28.
Hulle het in die Kapernaum gekom. Toe die Sabbatdag aanbreek, het Jesus reguit naar die sinagoge toe gegaan en die mense daar begin leer. Hulle was verstom oor sy leer, want hy het hulle geleer soos een wat gesag het en nie soos die skrifgeleerdes nie. Op daardie oomblik was daar in hul sinagoge een man wat van een onrein gees besete was. Hy het uitgeskreeu, wat het ons met u te doen, Jesus van Nazareth? Het u gekom om ons te verdelg? Ek weet goed wie u is die Heilige van God. Maar Jesus het hom skerp aangespreek, bly stil en gaan uit hom uit. Die onrein gees het die man stuiptrekkings laat kry, hard geskreeu en toe uit hom uitgegaan. Almal was so verbaas dat hulle onder mekaar geredeneer het en gesê het, wat gaan hier aan? Dit is een nieuwe leer en dit kom met gesag. Hy gebied selfs die onrein geeste en hulle gehoorsaam hom. En dit was nie lang nie of daar is in Galilea oral in die hele omgeving oor hom gepraat. Het ek agtergekom dat vreemde tekste dikwels met vreemde kommentare kom. Twee van my top vreemde kommentare wat ek raak gelees het, is 'n opskrif van 'n artikel genoem Why Demons Sleep Through Sermons. En 'n ander ene is 'n webtuiste waarop ek afgekom het, wat ook oor hierdie spesifieke teks kommentaar lewer, genoem PreachTheTruthYouMoron.com. En vandag hoop ek dat daar geen bose geeste sal kan bly slaap nie en dat die boodskap wat ek graag vir julle vandag of met julle vandag wil deel so naby as moontlik aan die waarheid is as wat ons vandag kan kom. Ek nooi om saam met my te bid dat ons kan fokus op Jesus se waarheid in 'n tyd waar alles vir ons onseker is. Here, dankie dat ons in die woord kan lees en in die lewe kan besig wees met die opdragte. Dankie dat ons weet dat u is in die gesagsposisie in elkeen van ons se lewens. Maak vandag ons harte, ons gedagtes en ons gees oop om regtig u waarheid te hoor. Die waarheid waarmee u ons in die wêreld instuur. Dankie dat ons met al ons onsekerheid, met ons vrae, met ons twyfel, vandag voor u kan sit en kan weet dat u vir ons wil ontmoet. Seën asseblief hierdie boodskap, seën elkeen wat dit hoor. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.
Ek weet nie of het in ander gesinne ook so gaan nie, maar in die gesin waarin ek groot geword het, was die remote altyd 'n groot bron van konflik. Ons was al ewig aan die beklei oor wie in beheer van die televisie is. Ek moet sê, ek is dankbaar dat in ons huis gaan het deesdae daarom bietjie anders. Maar nog steeds nie heeltemal opgelos nie. Jy sien, so rukkie terug het ons liewe jongste hond Goku ons televisie se remote verwar met een van sy kouspeelgoed. So ons moes vinnig 'n ander plan maak en soos wat enige millennial sal doen, het ons albei blitsvinnig die Samsung TV-app op ons selfone afgelaai sodat ons 'n remote vir ons TV het. So die bekleierery is gelukkig nou nie meer oor wie in beheer van die remote is nie, maar eintlik dat die een wat nie voor die TV is nie ook nog steeds die TV kan beheer. Die klank, die kanaal, die krag. Ek moet sê, vir my is dit hoop en pret en vir Hannes nie so baie nie. Wat dit vir my lekker maak, is dat ek voel ek het 'n geheime beheer. Hierdie geheime beheer kan ek in die gemak van my eie kantoor uitoefen. Vir etlike oomblikke is ek die een wat die shots call, sonder om enige insette te kry, sonder om in 'n argument betrokke te raak, sonder om te vra. Maar dit werk ook net so met die TV en die moontlikheid vir argumente is definitief nie net weg nie, dit word net uitgestel. So die vraag is eintlik, hoeveel beheer het ek nou regtig? In vandag se teks leer ons iets oor hoe Jesus mense en situasies beheer. Gesag en beheer gaan hand aan hand, maar dit is nie dieselfde ding nie. Wanneer ek skelm die televisie se kanaal verander, terwyl Hannes sy baie belangrike sokkerwedstryd kyk, het ek beheer. Maar ek het nie in hierdie situasie gesag nie. Gesag is iets wat jy kry deur in 'n sekere posisie aangestel te wees. 'n Werkgewer, 'n skoolhoof, die president van die land, en natuurlik die hoogste posisie, die seun van God. En ek is verseker nie die baas van die televisie of die kanale nie, en definitief ook nie van my man nie. Iemand sou dalk selfs kon sê dat ek my mag, my geleentheid om te beheer, misbruik. Maar Jesus, die heilige van God, beklee 'n spesifieke gesagsposisie. Dit is uiteindelik wie hy is. Dit is sy identiteit. Jesus se gesag is nie geheime beheer nie. Dit is wie hy is. Jesus daag op in die sinagoge en begin vir mense leer. Nie sodat hy hulle in geheim kan beheer of bietjie kan manipuleer nie, maar omdat hy in die gesag van God daar staan. Hy dra hierdie gesag saam met hom. Jesus leer die mense rustig vir 'n ruk en het gaan alles goed en dan ewe skielik van agter in die sinagoge kom daar die harde, waarskynlike kwaai woorde: "Los ons uit, Jesus van Nazareth, het u gekom om ons te vernietig? Ek weet wie u is. U is die heilige van God." Wat 'n ontwrigting. Hier is hierdie doodgewone man, waarskynlik 'n regular in hierdie spesifieke kerk, wat in die middel van hierdie leraar se boodskap opspring en begin skree op die leraar en die hele storie ontwrig. Die verhaal vertel vir ons hier van 'n onrein gees. Party ander vertaling sê dat die man is in besit geneem deur 'n bose gees of 'n demoon. Vandag kan ons dalk dink dat dit 'n mediese toestand is of 'n geestesiekte. Maar ongeag van wat dit is wat hom regtig in besit geneem het, is dit hierdie doodgewone man wat nie in beheer is van homself nie, wat die enigste persoon is wat besef wie hierdie Jesus is. Hy is die enigste een wat regtig besef wat Jesus besig is om vir hulle te leer. Die blye boodskap wat
wat die toekomst en die geschiedenis en elke persoon se lewe totaal gaan verander. Ek kan myself indink dat hierdie man waarschijnlijk ongemakkelijk is. Met sy onrein geeste en al, omdat Jesus bezig is om gate in sy perfecte mensgemaakte idee van God en die kerk te steek. Misschien is hy ongemakkelijk omdat Jesus die ware evangelie preek. Misschien is hy ongemakkelijk omdat Jesus se leer bezig is om een spiel op te hou waar die gemeente moet kyk om te vraag of hulle werkelijk loop waar Jesus lei. Misschien word hulle op hierdie stadium uitgedaag en aangespreek en daarom kan hierdie onrein geeste in hierdie man nie bly slaap nie. Want wanneer ons vir God ontmoet op plekke waar ons nie regtig wil nie, dan sien ons met oë wat nie ons eie is nie. En dan kan ons eie onrein geeste nie bly slaap nie. Richard Rohr sê, "Before the truth sets you free, it tends to make you miserable." Wanneer Jesus met gesag vir die onrein geeste sê, "Bly stil en gaan weg," begin die man stuiptrekkings kry. Daar is 'n geskreeu en waarskynlik is dit vir hom 'n onaangename en selfs pynvolle ervaring. Maar ongeag van hierdie ongemak, ongerief, die pyn, die onaangenaamheid, is hierdie iets waardeur hy moet gaan, sodat hy bevry kan word van hierdie geeste wat hom beheer. Dieselfde geld vir ons. Miskien het ons nie onrein geeste of demone of een of ander type geeste in ons nie. Miskien is die goed wat ons beheer, wat ons saam met ons dra, net doodgewone gemors. Goed wat opbou oor tyd, naderhand kan jy nie regtig mee onthou waar dit vandaan kom, wat ek het gekry, hoe lank het ek het al, of net wat is die doel van dit nie. Soos die type gemors wat ons baie keer diep in ons garages wegbere. Gemors wat binnen in ons is, waarvan ons vergeet het, of waaraan ons dood eenvoudig net nie wil dink nie. Gemors waarvan ons dalk selfs onbewus is. Dit is hierdie gemors, hierdie type onrein geeste, wat ons soms in besit neem, sonder dat ons weet, 'n geheime beheer, 'n vashou, 'n weerstand wat maak dat ons ook in opstand wil kom teen Jesus se radikale boodskap. Die man se eie gemors word deur Jesus se gesag uitgedaag en dan begin hy reageer, waarskynlik in woede. Hy kom eintlik sommer weerstandig oor. Het jy al ooit so gevoel as jy iets hoor wat jou opstandig maak? Dat iemand iets sê of preek of verkondig wat jy net dink, daar is nie 'n manier nie. Ek wil sommer opstaan en skree op die persoon. Dalk omdraai en wegloop. Kan dit wees dat daar dalk in elkeen van ons ons eie tipe onrein geeste is, daai gemors wat ons saam met ons dra, en wanneer dit deur die gesag van Jesus aangespreek word, dan word dit wakker binne in ons en begin beklei om vatplek te hou en te kan bly leef in ons en deur ons. Is dit dalk die tye waar ons vanuit ons menslikheid ook weerstand bied teen die evangelie, net soos die man in die sinagoge. Miskien was dit vir jou toe die president lockdown level 3 aangekondig het en daar 'n verbod op alkohol ingestel is. Miskien moet jy vra, is my onrein gees dalk verslawing? Miskien is dit vir jou, wanneer iemand vir jou vra om nie 'n grapie te maak ten koste van iemand van 'n ander ras nie. Miskien moet jy dan vir jouself vra, is my onrein gees dalk rasisme?
Misschien is het wanneer iemand aandring op gelijke geleenthede binnen in die werkplek. Misschien moet je voor jezelf vragen: is mijn onrein geest, mijn onvermoe om mans en vrouwen als gelijk te zien? Misschien is het wanneer die dominees gerechtigheid en opoffering preek, of zelfs het waag om te vragen of die kerk ooit haar deure sal oopmaak vir haweloses. Moet ik dan voor mijzelf dalk maar vragen: is hier die onrein geest, vrees en eierreg, of soos in Engels, entitlement? Misschien gebeur het met jou wanneer daar gesprekke is oor wit bevoorregting en BEE. Dat jy net opstandig raak. Misschien moet je voor jezelf vragen: is my onrein geest meerderwaardigheid? Ons groot geluk in ons eie gemors, klein of groot, is dat Jesus ons in genade kom ontmoet. Jesus kom maak ons gemors vir ons stil. Hy kom spreek die onrein geeste aan en kom bevry ons, maar het gebeur nie sonder ongemak nie. Jesus se gesag spreek ons eie sondige natuur, onreinheid, verslawing, voordeel, bevoorregting, suinigheid, selfsugtigheid, you name it, met gesag aan. Vroeger in die diens het ek begin met die opskrif van een artikel wat ek gelees het oor hierdie tekst genoem: Why Demons Sleep Through Sermons. Ek weet, ek kan baie sê oor een hele klomp thema's oor onreg, maar vandag denk ek, ons moet het anders stel. Misschien moet ons eerder voor onszelf begin vragen: hoekom stap ek gemakkelijk by een eredienst uit? Hoekom voel ek nie weerstandig nie? Hoekom laat ek het toe dat my gemors, my eie onrein geeste slaap wanneer ek met die evangelie bezig is? Jesus is met die gesag van God, deur die gees, in en rondom ons teenwoordig. En ons moet bereid wees om hierdie gesag raak te sien, want eers dan sal ons eie onrein geeste wakker skrik en ons sal bevry word. Want wanneer ons vir God ontmoet op plekke waar ons nie regtig wil nie, kyk ons met oë wat nie ons eie is nie. En dan kan ons onrein geeste nie bly slaap nie. Ek wonder oor baie dinge, maar een ding waaroor ek nie wonder nie, is hoe die goeie nuus vir almal lyk. En dit is ongemaklik. So miskien moet ons van hier af vorentoe ons ongemak omhels, want ons weet dit lei na bevryding. Miskien moet ons ons seer, ons pyn en ons shame omhels, omdat ons weet dat Jesus se gesag is besig om ons gemors uit te sorteer. En ons moet dalk sommer net besluit dat ons beheer oorgee aan 'n God wat met gesag in ons lewens wil besig wees. Want Jesus wil nie in die geheim in beheer wees nie. Jesus is die gesag. En selfs ons gemors sal erken dat Jesus die Heilige van God is. Wanneer ons vir Jesus as die gesaghebbende leermeester ontmoet, erken en aanspreek op so 'n manier dat demone en geeste en gemors wakker word en ongemaklik raak, sal ons ook nie kan stil bly oor wat Jesus in sy gesag met ons lewens doen nie. Dan sal die nuus, die goeie nuus, die blye boodskap ook deur die hele Parel, die hele Weskaap en die hele Suid-Afrika versprei. Ek sal jou dan ook vierkantig in die oë kan kyk en jou kan challenge en sê: probeer jy dit geheim hou, want ek glo nie jy sal kan nie. Amen.
Pos nou die erediens en deel met mekaar, wat is die gemors in jou leven waarvan jij bewust geword het? Wat is die een ding wat jij vandaag gehoor het en een ding wat jy voor en toe graag anders sal wil doen? Daar gaan nou geleentheid wees vir jou om die Here ook te dien met jou offergawes. Jy kan een elektroniese oorbetaling doen of die Zapper app gebruik. Ontvang nou die seën van die Here. Mag die Heilige van God jou seën met die ongemak voor bevryding, die ongerief voor versoening en die hartseer voor heling. Die Here is jou God en hy sal jou seën en jou beskerm waar jy ook al gaan. Gaan in vrede. Amen.